erediens, maar vooraf sing ons dan eers saam, voordat ons dan nou met die erediens self begin. Kom ons sing lied 163, soos 'n wildsbok, en daarna begin ons met ons erediens. Kom van die Here wat die hemel en die aarde geskape het. Skenk ons Here u beskerming en ontferming, sien in liefde op ons neer, seën ons as ons hier vergader, seën ons as ons tot u nader, laat ons saam wees tot u eer. Bring ons Heer tot bekering deur u lering, gee ons insig deur u gees, maak ons harte oop o Vader, trek ons nader. Laat u woord in ons lewe wees. Amen. Kom ons sing saam as ons eerste lofsang, Psalm 92, daarvan vers 1 en 2. Jy kan bystaan vir die 12 artikels, die geloofsbelydenis, en dan kan jy daarna bly sit tot in die einde van die erediens. As weer met nieuwe gloed, Heere sta ons begroet, die hong nie dank bewys nie, en stille more wachte, as ons eigen somren, wie vir sy trouw nie sing, stemde lied, by harp en luidspel heer nie, hy maak weer los my bande, hy maak my tong weer vry, ek roep sy dade bly, die werke van sy hand. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en vir die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam en ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Ons geslaan lees uit die woord van die Here, veral sonder dan uit Deuteronomium 5, waar ons luister na die wet van die Here,
En ons weet die wet van die Here is vervul in Christus en dat die wet vir ons wys op Christus en ons nuwe lewe in Christus en dat ons daarop volgens kan lewe. En Moses het die hele Israel laat roep en vir hulle gesê, hoor Israel, die insettinge en die verordeninge wat ek vandag voor julle oor uitspreek, julle moet dit leer en dit sorgvuldig hou. Die Here ons God het by die Horeb met ons 'n verbond gesluit. Met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie, maar met onsself, ons wat hier vandag allemaal in die lewe is. Van aangesig tot aangesig het die Here op die berg uit die vuur met julle gespreek. Ek het in die tyd tussen die Here en julle gestaan om aan julle die woord van die Here bekend te maak, want julle was bevrees vir die vuur en het nie op die berg geklim nie. En hy het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en die wat my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou dienstmaagd, of jou os, of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegt en jou dienstmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink, dat jy in Egipte land 'n slaaf was, en die Here jou God, Here jou God jou daarvandaan uitgelei het, deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om ook die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word, en dat dit met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hunker nie, na sy landerye, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons kan die laaste gedeelte van Deuteronomium ook lees en so afsluit met die gebeurtenis daar op Horeb. Met hierdie woorde het die Here julle vergadering op die berg uit die vuur, die wolk en die wolkeldonkerheid met 'n groot stem toegespreek en niks meer nie. En hy het dit op 2 kliptafels geskrywe en dit aan my gegee. En toe julle die stem uit die duisternis hoor, terwyl die berg met vuur brand, het julle na my toe aangekom, al die hoofde van julle stamme en julle oudstes. En julle het gesê, kyk, die Here onse God het ons sy heerlikheid en sy grootheid laat sien, en ons het sy stem uit die vuur gehoor. Vandag het ons gesien, dat God met die mens spreek, en hy in die lewe bly. Maar waarom moet ons nou sterwe? Want hierdie groot vuur sal ons verteer, as ons die stem van die Here onse God nog langer hoor, sal ons sterwe. Want wie is daar van alle vlees, wat die stem van die lewendes, van die lewende God uit vuur hoor spreek het, soos ons en in die lewe gebly het, gaan u naderby en hoor alles wat die Here onse God sê, dan kan u, dis nou Moses, dan kan u ons alles meedeel wat die Here ons God met u sal spreek, en ons sal dit hoor en ons sal dit doen. En die Here het die stem en die Here het die stem van julle woorde gehoor toe julle met my gespreek het, toe sê die Here vir my, ek het gehoor die stem wat die woorde van die woorde wat hierdie volk wat hulle met jou gespreek het. Dit is alles goed wat hulle gespreek het. Ag, as hulle maar net so hard gehad het om my te vrees en al my gebooie altyd te onderhou, dat dit met hulle en hulle kinders vir ewig goed kan gaan. Ek gaan net tot hier lees, Tinus. Kom ons antwoord op die wet van die Here. Jy kan so bly sit, dan sing ons saam vers 2 en vers 26.
van Psalm 119 en daarna bid ons saam. Saam. Ons buig voor u, o almagtige God, u wat almagtig is en alwetend en alomteenwoordig, u wat volmaak heilig is, en ons kom met huiwering voor u, omdat ons weet, ons is swak in ons eie sondigheid, ons is eintlik nie eens werd om met u te praat nie, maar ons kom voor u, omdat ons glo dat ons in ons Here Jesus Christus en deur die Gees skoon gewas is, nuut gemaak is, en omdat ons as u kinders met u wil praat, o Vader, ons pleit by u dat u nie na ons sal kyk en ons sal sien soos ons vuil en ons sonde is nie, maar skoon gewas, nuut gemaak, soos wat u ons geskaap het, voor ons in sonde geval het. Ons dankie, dat ons met u mag praat, dat u ons opgetel het uit die sonde uit, en teruggebring het in u teenwoordigheid. Dankie, dat ons naby u en by u mag leef. Ons dankie vir soveel, wat u in ons leven doen. Help ons om dit meer en meer ook raak te sien. Gee dat ons uit dankbaarheid sal sien, hoe u vir ons sorg, dat u vir ons gee wat ons nodig het, dat u ons bystaan in ons swakhede, in ons worsteling. Ons beleef soveel vreugde, omdat ons u kinders is, en u kan ons altyd bly wees. Daarom ons dank en loof ons u, vir dit wat ons van u af ontvang elke dag. Gee dat ons dit ook sal wys in ons lewe, dat ons het sal deel met ander, dat mense jaloers op ons sal wees, omdat ons u kinders is, en omdat u ons God is. Gee dat ons hele lewe daarvan sal getuig, dat ons woorde en ons dade daarvan sal getuig. Ons dankie dat ons deel van u kerk kan wees, dat ons gevoeg is ook in hierdie gemeente. Het is nie van wie ons self nie, maar het is net genade. En daarom wil u ons u daarvoor dank. Ons bid dat u ons meer aktief sal maak, dat ons meer lewend sal wees, as u kinders, dat ons nie maar net sal wil ontvang nie, maar dat ons ook sal gee, dat ons betrokke sal wees, dat ons werklik ons gawe sal gebruik wat u in ons gegee het, en dat ons wat ons het sal deel met ander, dat ons mekaar sal opskerp, en mekaar sal meeleef, omdat u ons hier saamgevoeg het. Ons bid vir soveel ander wat nie hier saam met ons vanoggend is nie, party om wettige redes, ander uit moedswilligheid, en ons bid dat u ook in hulle harte sal werk, hulle sal versterk, hulle sal lei deur u Gees, dat ons nie maar net op onsself gerig sal wees, en ons eie selfsug nie, maar dat ons op u ons gedagtes sal stel, ons leef vir u,
Ons leef vir u eer. Help ons om mekaar daarin op te skerp en dat ons nie sal moedeloos raak in hierdie sondige wêreld waar mense weg van u af begin leef, waar mense begin dink dat hulle u nie nodig het nie. Here, dat ons eers in onsself sal kyk, maar dat ons op mekaar en ander daarin sal opskerp en dat ons sal getuig van u grootheid in ons lewe en hoekom ons u nodig het. Ons weet, ons kan nie sonder u bestaan nie. Ons het ons hele bestaan, ons hele lewe het ons aan u te danke. Gee dat dit werklik sal wys in ons lewe elke dag. Ons bid nou dat u dit stil in ons gedagtes en ons harte sal maak, dat ons met oorgawe na u sal luister. U wil met ons praat deur u woord, gee dat dit 'n lewende woord sal wees en dat ons sal hoor wat u vir ons wil sê. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser en ons koning. Amen. Geliefde gemeente, ons gaan gedeelte lees uit die Evangelie volgens Lukas, hoofstuk 6, van vers 37 af tot 42. Dit is die woorde van ons Here Jesus Christus, wat hy in die bergrede ook uitgespreek het, wat in die verskillende evangelies na vore kom, die bergrede veral uit hoofstuk 5 tot 7 van Matteus, maar dit word hier in Lukas ook aangehaal. Hierdie is dan woorde direk van ons Here Jesus Christus. Moenie oordeel nie, en oor julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, en julle sal vrygespreek word. Gee, en vir julle sal gegee word, 'n goeie maat, ingestamp, geskit en propvol, sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee julle meet, sal ook vir julle gemeet word. Hy het ook 'n beeldspraak vir hulle gesê, kan 'n blinde miskien 'n ander blinde lei? Sal hulle nie al twee in 'n sloot val nie? 'N leerling is toch nie hoër as sy leermeester nie, maar iemand wat volleerd is, sal aan sy leermeester gelyk wees. Waarom sien jy die splinter raak in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jy wat die balk in jou eie oog nie raak sien nie, hoe kan jy vir jou broer sê, broer, laat my toe om die splinter uit jou oog, in jou oog uit te haal? Heigelaar, haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog uit te haal. Dit is dan ook ons teksvers hier, die laaste twee verse. Waarom sien jy die splinter raak in die oog van jou broer of jou suster, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jy wil die balk in jou eie oog nie raak sien nie, hoe kan jy vir jou broer of jou suster sê, laat my toe om die splinter uit jou oog uit te haal, heigelaar. Haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer of jou suster se oog uit te haal. Die gemeente, die hoofgedagte uit hierdie gedeelte is, moenie net fout vind met alles wat jou medemens doen nie, maar dien mekaar eerder tot God se eer in nederigheid en opregtheid. Daar's twee hoofpunte dan in die preek. Die eerste punt, leef in die besef van jou eie sonde, en tweedens, help jou medemens in opregtheid en nederigheid. Die mens het nou maar eenmaal die geneigtheid om altyd fyn op te let op foute wat ander mense maak. Ons is gewoonlik baie gou om te oordeel en te sê, kyk nou weer, wat het hierdie een of daardie een gedoen? En dan voeg ons sommer maklik by, maar dis nou tipies van so en so. Broers en susters en kinders, vriende, hierdie mens wat so oorkrities teenoor ander ingestel is, kan die lewe van die wat saam met hulle is, baie moeilik maak. Of hulle kan hulle verhoudinge met hulle medemens heeltemal opmors. En bo alles, is dit nie tot eer van God nie. En nou moet ons nie te gauw sê, ek is daarom bly dat ek nie so oorkrities is nie. Maar ek weet van ander wat dit doen.
wat altyd fout vind met wat ander mense doen. Geliefdes, elke mens probeer maar gedurig om hom of haarself te regverdig en dan te dink dat jy so 'n bietjie beter as ander is. Jy leef reg en ander maak die foute. Kom laat ons weer luister wat God deur sy woord en gees vanoggend vir ons hieroor wil leer of bevestig. Broers en susters, die kernboodskap van die gedeelte is, soos ons reeds gehoor het, dat ons nie met 'n gesindheid moet leef waarin ons gedurig net fout vind met alles wat ons medemens doen nie, maar dat ons mekaar eerder moet dien tot eer van God en met 'n gesindheid van opregtheid en nederigheid. Die belangrikste rede wat Jesus vir ons hier gee hoekom ons nie gedurig foute van ander moet uitwys nie, is dat ons self soveel foute het en selfs meer. Ons het dit gehoor hier in hierdie beeld wat Christus gebruik, vers 41 en 42. Waarom sien jy die splinter raak in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jy wat die balk in jou eie oog nie raak sien nie, hoe kan jy vir jou broer sê, broer, laat my toe om die splinter uit jou oog uit te haal? Huigelaar, haal eerst die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog uit te haal. Jesus sê hier eintlik vir ons, leef in die besef van jou eie sondigheid. Dis punt 1 van hierdie boodskap. En met hierdie beeld wat Jesus hier gebruik, leer hy vir ons dat geen mens presies weet wat reg is nie. Kom ook in die gedeelte voor dat 'n leerling nie meer weet as sy leermeester nie. Ons is nog volgelinge van Christus. Ons is leerlinge van Christus. Hy weet volmaak, ons weet nog nie volmaak nie. Onthou, om te oordeel is om regter te speel oor iemand anders se lewe. En om te veroordeel is om iemand anders skuldig te verklaar. Dis om iemand genadeloos te verdoem. Maar ons behoort te weet, God is die groot regter. Hy alleen weet volkome wat reg is en wie waarlik skuldig is. En hy alleen kan volkome ook oordeel. Ja, die sonde en die mense vermoë om tussen reg en verkeerd te onderskei aangetas. Geliefdes, 'n mens moet die regte kennis en insig hê om jou oordeel oor 'n saak uit te spreek. Byvoorbeeld, jy moet die volle waarheid ken om 'n leuen uit te wys. Is dit dan waar wat mense sê, wie is ons nou om te oordeel? Kom, ek sê liewers niks. Van u sal weet dat daar op die oomblik ook een van die bekende radioomroepers van Jacaranda dit sê, dat mense nie mag oordeel nie. En dat hy aanstoot gegee het aan ander oor sy uitspraak oor God. En dan haal hy hierdie gedeelte aan, dat niemand mag oordeel nie. Maar ons weet dat hy dit uit verband uit aanhaal en dit heeltemal verkeerd verstaan vanuit die gedeelte uit. So maklik gebruik ons skrifgedeeltes om ons eie opinie te regverdig. Maar ons moet hoor wat God in sy woord vir ons hieroor sê. En daarom die vraag, weer eens, ons sê so maklik in die situasie, maar wie is ons nou om te oordeel? Of ons bly stil en ons sê liewers niks nie? En dan kan ons vra, mag ons dan nooit iets van ons medemens sê nie? As hy iets verkeerd doen of sê, mag ons dit nie aan hom uitwys en hom daaroor aanspreek nie? Nee, broeders en susters, God se woord leer vir ons om op mekaar ag te gee, om mekaar te vermaan, mekaar reg te help. Deur die werking van God se gees kan ons ook tussen die leuen en die waarheid onderskei. Maar wat bedoel Jesus dan as hy hier sê, moenie oordeel nie? Geliefdes, daar is verskillende soorte oordeel en daar is maniere van oordeel. Begin deur jou eie sondigheid te erken en leef werklik uit God se genade, sy liefde en sy vryspraak. Dis waar ons moet begin as ons dink oor oordeel en veroordeel.
as jy nou van vers 37 af tot 42 hierdie gedeelte gehoor het, moet ons altyd onthou, ons moet dit in die context van die groter gedeelte plaas. En ons kan nie hierdie gedeelte van vers 37 tot 42 verstaan, as ons nie die vorige gedeelte ook gelees het nie, vals vers 36. Maar daar staan, wees barmhartig of genadig, soos julle hemelse vader barmhartig is. As jy dus nie werkelijk deur die gees niet gemaakt is, en nie Godse barmhartigheid en genade ken nie, gaan jy hierdie opdrag ook nie verstaan nie. Maar as jy in die besef van jou eie sondigheid, jou eie sonde lewe, en weet wat die gevolge daarvan is, sal jy weet dat daar 'n eindoordeel is. Dis die verstaan van oordeel en veroordeel. Jy sal weet dat daar 'n eindoordeel is waar God in sy alwetendheid finaal oor die mens gaan oordeel. Met die oordeel sal God die wat aan hom behoort skei van die wat nie aan hom behoort nie. Die oordeel sal bepaal wat jou eindbestemming gaan wees. Die oordeel sal bepaal of jy vir ewig by God in die hemel gaan wees in sy volmaaktheid en waardigheid of weg van God af in die helse vuur. En jy sal ook weet dat God jou in sy genade en barmhartigheid en sy groot liefde ter wille van sy seun Jesus Christus van hierdie oordeel reeds vrygespreek het. Maar ondanks die eindoordeel sal jy ook weet van 'n ander oordeel van God. 'N oordeel wat jy hier op aarde al kan beleef. As jy nie van tyd tot tyd jou lewe ondersoek om vast te stel of jy nog in eensstemming met die wil van God lewe nie en jou daarvan bekeer nie, dan sal God se tydelike oordeel oor jou ook in hierdie lewe kan tref. God sal as jou God, want jy bly steeds sy kind, God sal as jou God sy leiding en sy beskerming en sy versorging van jou weer hou, so dat allerhande beproewinge jou ook kan tref. Maar nou sal jy ook weet, dat alles jy verlos, dat God ook jou dade wat jy in hierdie lewe doen, eendag sal beoordeel, en dat hy jou ook volgens hierdie dade gaan beloon. Die manier waarop jy dus hier op aarde miskien liefdeloos teenoor jou medemens optree en hom beoordeel en veroordeel, sal nie net die maatstaf wees hoe ander mense ook jou gaan beoordeel nie, maar dit gaan ook die maatstaf wees hoe God jou eendag gaan beoordeel en jou gaan beloon. Wat moet ons dan doen? Op een plek leer God vir ons om ander se sonde uit te wys en op 'n ander plek dat ons nie moet oordeel of veroordeel nie. Geliefdes, God leer aan ons die beginsel om die regte vertrekpunt te hê en om nie na een of ander kant toe te ver te gaan nie. Daar moet balans en selfs perke in ons lewe wees. As jy werklik besef wat God vir jou as sondige mens gedoen het en hoe jy nou absoluut uit sy genade en sy liefde en sy krag die vermoë het om reg te lewe, dan sal jy met 'n bepaalde gesindheid teenoor jou medemens ook optree. 'N gesindheid van opregtheid en 'n gesindheid van nederigheid. Jy moet ook jou medemens genadig wees, aan hom barmhartigheid bewys, ondanks wie hy is, of ondanks wat hy sê of doen. Soos God ons lief het, moet ons ook ons medemens lief hê. Ons hoor in God se woord selfs, dat ons vyand moet lief hê. Soos God ons lief het, moet ons ook ons medemens lief hê. En liefde oordeel nie. Liefde veroordeel nie. En bo alles, liefde spreek vry. Broers en susters, Jesus begin hierdie gedeelte deur vir ons te sê wat ons nie moet doen nie. Maar as ons dit alles klaar gehoor het, besef ons eintlik dat hy iets positief vir ons wil sê. Hy sê eintlik vir ons, help jou medemens in opregtheid en nederigheid. Dis die tweede deel van ons boodskap. Geliefde gemeente, God leer vir ons, ons wat uit sy genade en liefde en krag lewe, hoe ons as nietgemaakte mense, as wedergeborenes deur die Heilige Gees, teenoor ons medemens moet optree. Onthou hierdie verse, soos ek reeds vroeër gesê het, is 'n aanhaling uit Jesus se bergrede, sy eerste preek, Matteus 5 tot 7. En die bergrede moet verstaan word as die nuwe wet
van Godse nieuwe koninkrijk. Dit is bedoeld voor burgers van hierdie nieuwe koninkrijk, mensen wat niet gemaakt is, en die de geest van God in geloof in Christus ingegaan het onder Godse koningskap. Mensen wat nou voor Christus als koning het, en hulle deur die Heilige Gees laat lei en beheer. En daarom in die eerste plek vergewe in nederigheid. Een mens wat waarlijk die genade van God en sy onverstaanbare liefde vir hom as sonder mens besef en beleef en seker is dat God hom lief het en van sy sonde vrygespreek het, so mens sy gesindheid teenoor sy medemens sal ook verander. Omdat jy weet dat jy alleen die genade van God die vermoë het om nou self nie meer toe te gee aan sondige begeertes en die versoeking van die duivel nie, daarom moet jy nou in nederigheid ook jou medemens sy sondigheid en zwakheid so benader. Natuurlijk is dit jou plig om vir jou medemens te sê as hy teenoor God oortree, as hy een van Godse gebooie oortree of in strijd met Godse wil optree, maar die beoordeling van jou medemense optrede moet jy vanuit 'n bepaalde gesindheid doen. En jy moet fijn onderskyn en fijn let op die manier waarop jy gaan optree. En jou oordeel en beoordeling van die ander eense optrede moet jy seker maak dat jy genoegsame kennis oor die saak het. En dat jy die persoon werkelijk met wysheid na 'n oplossing kan lei. Jesus beklemtoon die belangrikheid in vers 39 waar hy sê, kan 'n blinde miskien 'n ander blinde lei? Sal hulle nie al twee in die sloot val nie? Broer en sister, as jy nie kennis en insig in die probleem van jou medemens het nie, dan kan jy hom of haar nie werkelijk help nie. Natuurlijk kan jy maar daar wees vir hom. Maar wat moet jy sê? Wat moet jy doen? Hoe moet jy hom verder help? Geliefdes, dit gebeur te dikwels, dat iemand kritiek doen oor iemand anders uitspreek, en 'n oordeel vel, sonder dat jy alles weet, of genoegsame kennis oor die besondere saak het, of sonder dat jy daadwerklik daardie persoon met jou kritiek kan help. As jy op so 'n manier gedurig slegs oor die optrede van jou medemens oordeel, en homselfs veroordeel, maak jy die lewe maar net moeiliker, en bring jy geen oplossings nie. Daarin moet jy seker maak dat jou eie lewe ook ten opsigte van die probleem wat jy by jou medemens raak sien skoon en reg is. Dit hoor ons uit ons teksvers uit. Of jy moet seker maak en dit bely en erken dat jy 'n stryd daarmee het. As jou medemens oor iets kritiseer wat jy self doen of wat nog by jou 'n groter probleem is of waarin jy telkens tot sonde val, dan is jy met verkeerde ding besig. Natuurlijk is dit 'n ander saak, as jy met daardie sonde gebreek het, maar dan moet jy dit ook erken en bely. Dit het ons weer gehoor, in die beeld wat Christus hier gebruik, in vers 41 en 42, iets wat ons werkelijk moet verstaan. Waarom sien jy die splinter raak, in die oog van jou broer of jou sister, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jy wil die balk in jou eie oog nie raak sien nie, hoe kan jy vir jou broer of jou sister sê, laat my toe om die splinter uit jou oog uit te haal? Huigelaar, haal eerst die balk uit jou eie oog, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer of jou sister sy oog uit te haal. Broer en sister, laat ons nou maar eerlik wees en erken dat ons kritiek baie keer teen die persoon gerig is en hoe dit ons benadeel en nie werkelijk alleen gaan oor wat daardie persoon gedoen of gesê het nie. En as 'n mens op so'n manier kritiek lewer, is jy eintlik meer oor jouself bekommerd as oor die probleem van jou medemens. Jy sê hom of haar eintlik sleg en jy kraak hom of haar af, sodat jy self eintlik beter kan lyk of self beter kan voel. Jy tree dan nie in nederigheid op nie, maar uit selfsug en hoogmoed. Die sonde in jou eie lewe is dan nog so groot, dat jy nie werkelijk jou medemens kan help, om ook van sy sonde los te kom nie.
Daarby moet jy in alles ook jou medemens se swakhede en oortredinge kan vergewe, om of haar vryspreek, soos wat God jou vrygespreek en vergewe het. Moenie verwag dat jou medemens volmaak teenoor jou moet lewe en elke foutjie wat hy of sy maak, kritiseer en dit teen hom hou nie. Versoen jou met die feit dat jou medemens, soos jy, nog nie volmaak is nie. En moenie 'n grief teen almal opbou wat foute maak nie. Vergewe en vergeet en probeer in vrede met alle mense lewe. Tweedens, gee in opregtheid. Ons hoor dit hier in vers 38 waar Jesus vir ons sê hoe ons eindelijk teenoor ons medemens moet optree. Gee en vir julle sal gegee word, 'n goeie maat, ingestamp, geskud en propvol, sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee julle meet, sal ook vir julle gemeet word. Geliefdes, die mens wat die goedheid, God se genade en sy liefde, alles wat hy vir ons gee in oorvloed, as jy besef, jy dit ontvang, dan sal jy ook die begeerte hê om dit te deel met jou medemens. Die mens wat vervul is met God se gees en die gees van God beheer word, sal ook lewe met 'n gesindheid dat dit wat hy van God af ontvang het, dat hy dit wil deel en gee aan sy medemens. Wedergebore mens leef weg van homself af met 'n oop hand en 'n oop hart na sy medemens. Vir jou sal dit lekkerder wees om te gee as om te ontvang. As jy met so gesindheid lewe, sal jy nie net besef hoe die medemens, wie dit ook al gaan wees, aan jou wil gee nie, maar ook hoe God in oorvloed vir jou sal gee wat jy nodig het. Geliefde gemeente, kom ons onthou weer wat God vanoggend aan ons wil leer of aan ons wil bevestig. Moenie gedurig fout vind met alles wat jou medemens doen nie, maar dien mekaar eerder tot eer van God in opregtheid en in nederigheid. Leef in die besef van jou eie sonde. Jy weet nog nie alles nie, jy weet nog nie presies in alles wat reg is nie, jy is nog nie volmaak nie. Erken jou eie sonde en leef vanuit God se liefde en sy genade en sy vryspraak. Help eerder jou medemens in opregtheid en nederigheid, vergewe in nederigheid en gee in opregtheid. Bo alles, eer God ook daarin. Eer God in alles wat jy doen en wat jy sê. Amen. Kom ons dank saam. Ons Hemelse Vader, ons is skuldig voor U, omdat ons nie ook ons medemens lief het, soos wat U ons lief het nie. U het ons lief gehad toe ons nog vyande van U was. U het nie vir ons gesê dat ons eers moet reg maak en volmaak begin lewe en volmaak en heilig moet wees voordat U ons lief het nie. En U het ons vergewe toe ons nog sondaars was. Help ons Here om werklik lief te hê soos wat U ons lief het, om so ook teenoor mekaar op te tree. Het besef van ons eie sonde, ons eie plek voor U, ons plek voor ons medemens. Geef ons die insig en die wysheid om te weet wanneer en hoe om reg op te tree teenoor ons medemens, teenoor mekaar, want U roep ons ook daartoe op, maar gee dat ons nie met 'n gesindheid van hoogmoed en met eie geregtigheid sal optree nie. Wil U ons daarin help, sodat ons daarin ook tot U eer kan optree, tot behoud van mekaar, en dat ons mekaar daarin sal bystaan, soos U dit wil hê. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons gee nou geleentheid vir U vir die liefdesgawes, die collectus, en daarna sing ons saam met Skrifbeleiding 1:1 vers 1 en vers 2.
Ons sluit ons erediens af deur vers 1 en 2 te sing van Skrifberuiming 1:1. Mag julle deur al die wysheid en die insig wat God gee tot volle kennis kom wat sy wil is. Mag julle tot eer van die Here lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Amen.